Hierdie week het daar iets met my gebeur, met my rekenaar. En die rekenaar het ewe skielik net stadiger geword en hy wou nie meer sy funksies doeltreffend uitvoer nie. En dit is as gevolg van dat die rekenaar oorvol raak van sekere files wat hy stoor wat onnodig is. En as hy voller hy raak, hoe stadiger raak hy. En baie keer is dit nodig dat jy jou rekenaar moet reboot om plek te kan maak sodat hy weer sy funksies doeltreffend kan uitvoer en dat sy drivers behoorlik kan hardloop. Nou, reboot is heel iets anders as format. Moet asseblief nie format nie, want format beteken dat jy in die moeilikheid gaan kom soos ek by jou vrou wat ek al voorheen in my lewe gedoen het. Want format beteken jy vee al jou inligting en programme en alles vee jy af. So, reboot beteken, jy raak net ontslaaf van sekere files wat onnodig is, maar partykeer moet jy ook van goed ontslaaf raak, wat jy nie wil ontslaaf raak nie, of jy moet verskuif, soos foto's, video's, wat vir jou baie belangrik is. Nou, sekere mense het een external hard drive, waar hulle hierdie goed opstoor, so dat hulle nie hoef uit te vee nie. Maar so moet daar plek gemaakt word op die rekenaar of op die laptop, so dat hy weer sy volle potentiaal kan gebruik om dit waarna toe hy gemaakt is. Partykeer het ons ook een reboot in ons lewens nodig, so dat ons volle potentiaal kan uitleef en kan doen waarna toe God ons geskaap het. En ek wil vir jou vandag een stuk lees van so'n persoon in die Bybel wat geleef het en op die einde kon sê dat hy dit gedoen het waarna toe God hom geroep en geskaap het. En dit is Paulus en hy skryf hierso aan 'n jong seun wat 'n bedienaar is van die evangelie. En dan sê hy vir hom, en Paulus kom en hy sê, en het lyk of hy seker is dat hy op die einde van sy lewe is, en dan sê hy die volgende vir Timoteus in 2 Timoteus 4 vers 7, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, en ek het gelowig gebly. Hy kan met sekerheid sê, dat hy die wedloop gestry en aan die einde gekom het, omdat hy lig is van hy ontslagen is van al hierdie junk files in sy lewe, en dat hy kon aan die einde sê, hy het gelowig gebly. En kom jy achter in hierdie stuk, dit was nie een makkelike pad vir hom nie, hy het gestry, en net so kom ons ook in ons lewenspaaie, in ons wedlope, en moet dit partykeer stry, maar hy kon het doen, omdat hy sekere goed in sy lewe toegepas het, en dit is dat hy nie oorvol was van onnodige goed in sy lewe, so dat hy nie hierdie wedloop kon hardloop nie. Dus het ons somtijds een geestelike reboot in ons lewens nodig, want daar is baie keer hierdie junk files in ons lewens wat maak dat ons nie kan reg functioneer nie. En dan is het nodig dat ons focus reg het. Soos Paulus kon sê dat hy die wedloop voltooi het, want sy focus was reg. En dit luk my dink aan dit wat die Hebreërs skrywer skryf, en dan, wat hy ook praat oor die wedloop, en hy sê dat ons oog moet hou op die einde. En wat is dit wat ons oog moet hou op die einde? Dit is nie dat ek het net sal maak of ek in die hemel sal kom nie, maar my oog moet altyd gefokus wees op Jesus Christus. Dit is waarna toe ek hardloop. Dus moet ek bewus wees van waarna ek gedurig kyk. Ek moet bewus wees van dit waarna toe God my geroep het. Ons moet partykeer nie net ontslaa raak van junk mail nie, maar partykeer
moet ons ontslae raak van dinge wat ons geestelik stadiger en onproduktief maak. Want soms kan junk goed wees sondes. Baie van ons wil graag sondes regverdig. Baie van ons het al so gewoond geraak aan sondes, dat het nie meer een invloed het in ons lewens nie. Dat ons nie meer agslaan oor al die verkeerde goed wat ons doen in ons lewens nie. Wat allemaal doen het, allemaal aanvaard het, dit is my samenleving. Maar wanneer Godse woord sê, dat dinge verkeerd is, bly dit verkeerd, en as dit in my lewe is, moet ek van dit ontsla raak, want dit maak my onproduktief, dit maak my stadiger, om die volle potentiaal uit te lewe, waarnaartoe God my geroep het. Maar soms is dit goed wat waardevol is, wat ek en jy van ontsla moet raak, sodat daar plek kan wees vir God in my lewe. Dit moet dalk is dit goed soos te veel tyd wat ek aan myself spandeer aan sport, hobbies, of dalk is dit familie, vriende, dalk is dit geld, dalk is dit allerhande sulke dinge, ek kan nou nie nog dink nie, wat maak dat dit waardevol is, en baie keer is dit nie altyd sleg nie, maar dit vat die plek op, sodat daar nie plek is vir God in ons lewens sê, so dat ons nie productief is vir dit waarnaartoe God ons geroep het nie. Jy sê, dit is nie noodwendig sleg wanneer goeie goed in ons lewens is nie, maar wanneer dit in ons lewens is en dit oorheers ons, raak dit 'n probleem in ons lewens. En ga denk een bykie oor al die dinge wat dalk vandag in jou leven oorheers, wat in die plek van God is. En wanneer een ding in die plek van God is, raak het een baie groot probleem, want dan kan jy nie functioneer volgens dit waarnaartoe God ons geroep het nie. Die vraag wat ek aan jou wil vraag is, begrawe ons nie dalk vir God onder al die junk in ons levens nie. Dat die junk so oorweldigend is in ons levens, dat ons nie God raak sien in ons levens nie. Dalk in die klein aspekte van die lewe, wil God met ons communikeer, wil God vir ons wys wie God is, maar ons sien om nie raak nie, want ons is so oorvol van al die junk in ons levens. Het die junk wat ek opgawe, die beeld van God in my lewe vertoebel? Ek wil jou uitnooi dat ons in 2022 ons voorneme moet wees om ontslae te raak van al die junk wat tyd steel om ons verhouding met God te bou. Mag ons op nie fokus op ons verhouding met God, want dit is waarnaartoe ek jou uitgenooi het aan die begin van die jaar, om vir jou te sê dat hierdie jaar een jaar moet wees wat ons werklik waar in verhouding met God sal wees, dat ons het sal bou om hom beter te leer ken in ons levens. So raak ons slaaf van al hierdie junk, ontdek God, so dat sy verhouding in jou lewe die belangrikste sal wees. Mag jy productief wees, mag jy vir jou volle potentiaal uitleef, omdat jy plek maak vir dit wat belangrik is in jou lewe. Het jy dalk 'n reboot nodig in jou lewe? Laat Jesus Christus jou help om het uit te wys en dalk eendag van ontslae te raak, soos sondes, soos dinge wat jou vashou, sodat jy vry kan wees om werklik waar as geroepene van God hierdie jaar, hierdie tyd uit te leef.
Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons voor U kan kom en kan sê, Here, dalk het ek stadiger geword in my geestelike lewe. Help my dat ek gereboot kan word, sodat ek werklik waar doeltreffend en vol energie God se doel, God se roeping in my lewe kan uitleef, sodat ek mens kan wees op hierdie aarde wat werklik waar vir God, soos Paulus aan die einde kan sê, ek het die wedstryd, ek het die wedloop voltooi, ek het die stryd gestry, ek is aan die einde en ek het gelowig gebly. Help ons om lig hierdie wedloop te doen, om soos Paulus te kan sê, I made it. En ek dank jy daarvoor in Jesus naam. Amen.